Right. Goeiemôre en baie welkom weer. Ek sê die tweede keer welkom want ons het nou mense wat via video aansluit. Altyd lekker dat tegnologie ons so 'n bietjie kan uithelp, veral met vakansies, dat ons daarom kan bybly met wat by Dynamis gebeur. Ons wil welkom sê vir die mense uit Australië en die UK en Canada en al die ander mense wat soms vir my boodskappe net stuur en sê is lekker om in Afrikaans te kan kerk hou. En dankie dat julle ons ondersteun op hierdie manier en deel is van ons bediening. Vir elkeen wat hier is, welkom. En vanoggend gaan ons het as 'n gemeente begin die 1 Desember laas jaar om die Bybel deur te lees, of die Nuwe Testament deur te lees, een hoofstuk op 'n dag of op elke weeksdag in elk geval. En ons trek nou in die boek 2 Korintiërs. So, vanoggend gaan ons aan daarby, net so ter inleiding en agtergrond. Maar voor dit begin wil ek jou herinner aan iets wat waar is van die lewe. Niks wat die moeite werd is, kom sonder moeite nie. Dis hoekom 'n mens sê dis die moeite werd. Die springbokke kan nie wen sonder dat hulle oefen nie, en gym nie, en al daai moeilike opoffering insit, en weg is van hulle gesinne af, en wat ook al die opofferings wat hulle moet maak nie. Dit kos moeite, dit kos tyd, dit kos opofferings om iets te bereik wat die moeite werd is. Om 'n goeie verhouding te hê met 'n lewensmaat of 'n goeie vriendskap te hê met iemand wat jare lank aanhou. Daai goed vat tyd, dit vat moeite, mens moet opoffer, mens moet compromises maak. In die professionele wêreld, as jy wil hê jou besigheid moet groei of daar moet goeie wins wees of in jou boerdery, mens moet insit, mens moet opgee. Dieselfde is waar met ons lewens in sy totaliteit, maar dieselfde was beslis waar vir Jesus. Sien, ons kyk na die kruis, en kyk hoe mooi is die kruis vanoggend weer mooi gemaak. Ons kyk na die kruis en ons word herinner dat, wat het Jesus daar by die kruis gaan offer, en toe ons nou daai lied gesing het van Chris Tomlin, met die beelde wat jy sien, dan dink jy, as jy die kruis sien, dan dink jy, kyk wat het Jesus vir my gedoen, kyk wat het Jesus vir ons gedoen, kyk wat het hy vir die wêreld gedoen. Hy's geslaan, hy's gemartel, hy't gebloei, daar's spykers deur sy hande, spykers deur sy voete, daar is 'n swaard deur sy sy, mense het hom gespot, ensovoorts, die absolute ultimate pyn en prys het hy betaal vir my en vir jou, vir ons verlossing. En dis wat ons dink is die prys van die kruis. Vanoggend se boodskap se tema. Ons dink dis die prys van die kruis, want as ons hoor die prys van die kruis, dan dink ons aan sy kruis. Wat is dit wat hy gedoen het vir my? Maar vanoggend wil die Here kom en hy wil aan die hand van Paulus wil hy vir ons sê, maar onthou dat Jesus het op 'n stadium gesê, hy gaan aan die kruis sterf, maar hy het ook gesê, ek en jy moet ons kruis opneem en hom volg. Ek en jy het ook 'n kruis om te dra. En Paulus kom in die hoofstukke wat ons die afgelope week gelees het, in 2 Korintiërs 8 tot 12, en hy herdefinieer wat dit is om mens te wees. Sien wat ons as mense kyk na sukses, en ons kyk na mag, en ons kyk na gerief op 'n spesifieke manier, ons kyk na ons lewens en ons sê, dis hoe die wêreld definieer. Mag is 'n spesifieke posisie wat jy bereik. Sukses word gemeet in terme van pryse, die Nobelprys, die Academy Awards, die wêreldtitel in F1. Dit word gemeet in 'n Wimbledon trofee, dit word gemeet in bankbalanse en in die karre wat ek ry. Dis wat ons sukses definieer. Gerief en 'n goeie lewe word gedefinieer deur hoeveel kamers het jou huis, en of jou krag af is as Eskom nie sy werk doen nie, en of jy water het as die departement van water nie hulle werk kan doen nie. Sukses word gedefinieer op soveel maniere, maar Paulus kom en hy sê, maar al daai goed is wêrelds, dis materieel, dis tydelik, en dit moet herdefinieer word vir ons as gelowiges. En ons gaan vanoggend kyk, hoe lyk daai herdefinisie? En Paulus kom in die eerste gedeelte in 2 van die hoofstukke wat ons gelees het die afgelope week in 2 Korintiërs 8 en 9, en ek kan nie al 5 hoofstukke vir jou lees nie, so ek gaan net hier en daar 'n vers uithaal, so as jy jou Bybel hier het, kan jy oopmaak op by 2 Korintiërs 8, en ek gaan so hier en daar na 'n vers verwys, en jy kan hom maar merk met 'n pen, en later weer gaan lees. Maar in 2 Korintiërs 8 en 9, kom Paulus, en hy praat met die gemeente in Korinte,
oor 'n spesiale offergawe wat hulle besig is om bymekaar te maak vir 'n gemeente wat swaar kry. As ek reg onthou, die gemeente in Jerusalem. En die gemeente kry swaar. In Korinthe was 'n gemeente gewees wat baie goed gedoen het. Dit was 'n ryk gemeenskap gewees, maar hulle het gesukkel om te gee. En dan kom Paulus en dan vertel hy hulle van ander gemeentes wat arm gemeentes is, wat ver gee bo wat hulle eintlik kan gee. En hoe hulle opofferings maak. En Paulus kom in hierdie gedeeltes en hy sê maar die ultimate voorbeeld van opoffering was Jesus self. In 2 Korintiërs 8 vers 9 kom Paulus en hy sê hierdie woorde, hy sê julle ken die ongelooflike goedheid van ons Here Jesus Christus, alhoewel hy ryk was, het hy terwille van ons arm geword, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. Hy kom en hy sê Jesus was 'n prins in die koninkryk van God. Hy het gelewe in absolute weelde. Hy kon elke aand in die hemel kon hy besluit in watter kamer gaan hy slaap. Nie dat God slaap nie, maar metafories. Hy het alles gehad. As jy die Bybel lees in Openbaring en hulle vertel hoe lyk die hemel, dan vertel hulle dat die boustene is sommer edelstene en dis 'n verskriklike mooi plek en dis waar Jesus geleef het. En hy leef in hierdie absolute weelde, absolute gerief, absolute rykdom. Daar's nie pyn nie, daar's nie hartseer nie, niemand is lelik met hom nie, niemand boelie hom nie. En hy kom aarde toe en hy gee dit alles weg en hy word absoluut arm. Hy word gebore in die huis van iemand wat houtwerk doen, wat skaars genoeg kos het om elke dag te leef. Hy word in daai huis gebore, hy word in 'n stinkstal gebore, nie in 'n private hospitaal nie. Jesus kom aarde toe, hy word arm en hy leef sy hele lewe net bo die broodlyn en hy sterf die dood van 'n vervloekte. Deur sy armoede word ons ryk aan God se genade. En dan kom Paulus en dan sê, maar dis die prys wat Jesus betaal het. Dit was sy kruis. Wat is joune? Wat is die koste wat dit vat vir 'n gelowige? En dan kom Paulus en hy kom herdefinieer wat is finansiële sekuriteit vir 'n gelowige. Hy kom sê maar ons sekuriteit moet nie lê in wêreldse goed nie. Want wêreldse goed kom en dit gaan. Ons sekuriteit moet wees by God. En dan sê hy, want ons het hierdie probleem wanneer dit kom by gee. En dis een van die moeilikste goed om oor te preek as jy 'n predikant is. Die oomblik as jy gee, dan as jy praat oor gee, dan slaat mense se ore toe en hulle raak kwaad en hulle dink aan die ou dae waar die oom sy, ekskuus, ek gaan nie daai grappie vertel van die hondjie en wat se tipe hondjie dit is nie. Nee, daai gaan nie werk nie. Dis laag. Maar julle verstaan wat ek bedoel. En dan kom ons aan die einde van die diens, dan het jy hierdie offergawe ding in 'n mandjie kom verby, of daar's 'n QR-kode, of jy word herinner aan 'n bank, aan bankbesonderhede, en dan dink jy sommer net, ja, ons gaan nou weer die dominee se dit betaal, of die dominee se vrou se dat betaal, of wat ook al. En Paulus kom en hy sê, maar jy dink verkeerd. Want dit wat jy gee vir God se koninkryk, word gebruik vir God se koninkryk, veral as jy dit gee op 'n plek waar jy die mense kan vertrou, en waar jy weet, dit gebeur actually. En dan kom Paulus en hy sê hy, maar ek en jy vra die vraag verkeerd. Voor jy op jou bankdienste ingaan en besluit wat gaan jou 10de hierdie maand wees, voor jy jou beursie oopmaak aan die einde van die diens, dan vra ons hierdie vraag, hoeveel moet ek gee? Maar Paulus kom en hy sê, jou vraag is verkeerd. Die vraag wat jy moet vra is, hoeveel van God se geld hou ek vir myself? Dis 'n totaal ander perspektief. Want as ek en jy as gelowiges sê, alles wat ek het is genade, alles wat ek besit, alles wat ek doen, elke dingetjie in my lewe, elke gawe, elke stukkie tyd, is God se, dan is die vraag nie, hoeveel gee ek nie, die vraag van my geld nie, dis hoeveel van God se geld hou ek? En gee, as jy deur hierdie hoofstukke lees, en dis wat ons vanoggend gaan doen, hierdie is 1/5 van die gee wat Paulus van praat. Finansies is die maklikste ding om te gee. As ons deur al hierdie goed gegaan het vanoggend, gaan jy sê, as dit maar net geld was wat God vra. Jesus het alles gegee aan die kruis. En vanoggend gaan jy sien, maar hy vra alles terug. Hy kom en hy sê, as ek my lewe vir jou gee, dan moet jy joune vir my kan gee. So ek wil dit weer vir jou vra.
Hou op, ek en jy, want ek doen dit ook. Ek kry ook my salaris. Ek gaan nie, ten spyte van wat party mense dink, ons vat nie die offergawe mandjies en dan sê ons, right, alles is dit. Maar mense sê ons Johan se kerk, is nie Johan se kerk nie, is die Here se kerk. Ek's aangestel deur hierdie kerk, ek's in diens van hierdie kerk. Ek kry 'n salaris. Ek moet ook gaan en sê hoeveel van my geld. En toe ek die afgelope week hierdie vraag raak lees, wat die vraag anders vra, toe dink ek by myself, maar dis die eerste keer in my lewe, ek moes meer as 50 jaar wag voor ek agterkom, maar ek vra die vraag verkeerd. So Paulus kom en hy sê, ek en jy moet besef dat die kern van die saak is dat tiendes en offergawes is nie 'n gedwonge belasting nie. Dis my manier wat ek vir God dankie sê dat hy voorsien. Dis my manier wat ek vir God sê, ek bly afhanklik van U. Here, ek gee 'n deelte van wat ek het en wat deel is van my begroting gee ek vir U, Here, en ek vertrou dat U sal aanhou voorsien sodat ek deur die maand kan kom en deur die jaar kan kom en deur die kwartaal kan kom of hoe jy ook al jou finansies en jou besigheid se finansies bereken. So Paulus kom en hy sê dis die eerste ding wat ons moet doen. Dis die prys van opofferende vrygewigheid en Jesus het eerste alles opgegee. Hy het nie 'n tiende opgegee van die hemelse rykdom nie. Hy het 100% van die hemelse rykdom opgegee toe hy op aarde was. En dan kom Paulus en hy gaan verder. In 2 Korintiërs 10, die hele hoofstuk, kom Paulus en hy praat oor vals leraars, mense wat kom met mooi baadjies, nice skoene. Ek moet vir julle sê, 1 keer 'n jaar, dan gaan kruip ek so 'n bietjie weg. Dan gaan ek na 'n konferensie toe, 'n kerkkonferensie wat altyd vir my goed is, maar ongelukkig, as ek wil gaan wegkruip, dan gaan kruip ek weg tussen die Engelse, sodat waar niemand my ken nie. Sodat ek net myself kan wees en bietjie my kan oopbreek voor die Here sonder dat mense my judge. En die kerk wat ek na toe gaan, want hulle kry altyd sprekers van reg oor die wêreld, is 'n kerk in Sandton, ongelukkig. En kerels, dis 'n show. Mens moet so 'n bietjie verby die show kyk. Die dominees, hulle leraars, almal botox, niemand van hulle eet, dis net alles. En Paulus kom en hy sê, pas op vir hierdie uiterlike goed. Pas op. Gelukkig daai mense se waardes ken ek en ek weet wat se woord hulle verken, hulle is nie vals leraars nie, maar Paulus kom en hy sê, pas op vir hierdie vals leraars, vir hierdie uiterlike voorkoms van mense. Hy sê, want ek en jy moet besef, ons slagveld, die battlefield waarin ons beklei, ons dink ons beklei met 'n menslike liggaam, maar ons stryd is nie met menslike middele nie. Want sien, die wêreld beklei met manipulasie, met bedrog. Die wêreld werk met trots en met mag. Die wêreld kom en hy sê, as jy gee, dan sal ek gee. As jy doen, sal ek doen. Dis hierdie, in Paulus se tyd het hulle gepraat van die beginsel van reciprocity, die beginsel van, die oomblik as ek vir jou iets doen, dan is jy in my mag. Sien, Paulus het geleef in 'n wêreld waar die ryk mense het die arme mense se grond en goed opgekoop en dan vra hulle vir hulle net genoeg rente dat die arme mense vir die ryk mense moet werk. En hulle lewe lank werk hy hierdie skuld terug en hy kry net genoeg om aan te hou leef. En die ryk man word ryker, want ek het vir jou in die verlede uitgehelp uit die moeilikheid uit en nou skuld jy my. En Paulus kom in daai wêreld waar selfs die leraars en van die gemeentes gekom het en gesê het, right, hier staan ek nou, hier is ek nou, ek is nou hiervoor, ek is belangrik, en hy sê nee, ons kan nie meer veg met hierdie wêreldse wapens nie. Die enigste wapens wat God ons gee is waarheid en liefde. Jy kan nie mense beheer of manipuleer nie. Ek sal nooit vergeet hoeveel kerkraadvergaderings en ringsvergaderings en synodesittings het ek gaan bywoon in my lewe, kerklike goeters, en dan kom jy baie vinnig agter, wie is die een wat die hef in die hand het? Wie is die een wat almal se opinie swaai? Wie is die een by elke gemeente, as jy by verskillende gemeentes gaan preek, dan is altyd 'n oom of 'n tannie of 'n iemand wat voorsit, en jy weet, daai persoon, as hy staan, dan staan almal, as hy sit, dan sit almal. Ek het een keer op 'n plek gaan preek, en ek het gebid vir reën, want het bietjie droog daar gelyk, toe kom een man na my toe, die voorman in die gemeente, en hy kom na my toe, hy sê, Dominietjie, hier bid ons nie so onverskillig vir reën nie, jy vra my eers toestemming. Ons is besig om te pluk en te pak.
soek nie nou reën nie. Sê vir die Here hy maar terughou. Sê ek, nee maar is mooi. Sê ek sal maar aanhou bid vir reën oom. Die Here sal besluit wie moet reën kry. Sien, dis hoe die wêreld werk, met wêreldse wapens. Met breë borste en dik beersies. Uiterlike goed. En Paulus kom en hy sê, die kruis werk nie so nie. Die kruis gaan nie oor trots of mag nie. Jesus het gedien. Jesus het met liefde die battles gewen. Jesus het nie die fariseërs en die sadduseërs laat dood neerval as hulle teen hom gepraat het nie. Jesus het gebuig. Jesus het gesê, ek sal in liefde met die waarheid van God se woord sal ek met jou beklei. En dis die prys wat ek en jy ook moet betaal. Die prys van die kruis is dat ek my denke, my ambisies, my reputasie voor God moet neersit en moet sê, Here, ten spyte van wat mense van my dink, ek sal staan vir wat reg is. En dis die probleem, ons sukkel met daai. Ons ambisies, ons reputasies, dit wat ons wil hê vir onsself en veral dit wat ons wil hê vir ons kinders. Ek het die voorreg gehad om die afgelope week so 'n bietjie langs die velde te staan daar by die bokkie week. En daar so nou en dan moet jy maar jou ore toe hou. Want daai paas en ma's raak opgewonde oor daai kinders. Hulle raak baie opgewonde en hulle vloek almal en hulle skree op almal, hulle skree op die coach, hulle vloek die ref. Hulle wil net hê hulle kinders moet shine. Almal se kinders, elke kind moet 'n 3 druk, elke kind wat nie sy kind is nie, skram skeef, gooi lelik, speel vuil, maar hulle kinders is perfek en mooi en reg. Want dit gaan waaroor? Dit gaan oor daai reputasies, dit gaan oor kontrakte, dit gaan oor geld, dit gaan oor mag, dit gaan oor posisie, dit gaan oor wat se trui trek ek aan as ek rugby speel. Dis die wêreld waarin ons leef en Paulus sê, maar nee, die prys van die kruis werk anders. Dit gaan nie oor jou reputasie nie. Dit gaan nie oor jou ambisies nie. Dit is so amazing, julle weet ek volg golf onder andere, om iemand te luister so Scottie Scheffler, wanneer hy sê, want Scottie Scheffler, sover ek weet, die laaste keer toe ek gekyk het, hy ry nog die kar, hy is die wêreld nommer 1 speler op 'n stadium, ek weet nie of hy nou nog is nie, hy het so 'n bietjie dip gevang die laaste tyd, en, maar hy ry nog die bakkie wat hy gery het toe hy 'n college student was. Hy verdien al hierdie miljoene, en hy sê, luister, dis net golf, is net 'n speletjie, ek doen dit vir die Here. Die Here het vir my hierdie gawe gegee en ek vat hierdie geld en hy doen allerlei goed in sy plaaslike gemeente en hy doen 110 goeders onder die dekmantel. Niemand weet regtig nie, maar almal weet net elke keer wat hy speel, dan is hy in absolute nederigheid en hy behou sy nederigheid ten spyte van die feit dat hy die hoogste sport bereik het. Want dit gaan nie oor sy reputasie nie, dit gaan nie oor wat hy wil hê nie, dit gaan oor God se eer. En ek en jy moet besef, as ek en jy dit doen, dan gaan ons dalk die hoogste sporte bereik in besigheid of in sport, maar ons gaan dit nie bereik vir ons nie, ons gaan dit bereik vir God, vir sy naam. En dis die prys wat ek en jy moet bereid wees om te betaal, in terme van ons geestelike integriteit. Word my integriteit gekoppel aan wat mense van my dink, of word dit gekoppel aan wat God van my dink? Dan gaan Paulus verder in 2 Korintiërs 11, jy moet daai lys lees van al sy suffering wat hy beleef, al die goed wat met hom gebeur, hoeveel keer hy gegeesel is, hoeveel keer hy met 'n sweep geslaan is, hoeveel keer hy met klippe gestenig is, hoeveel keer hy in skeepswrakke was, hoeveel keer hy slapeloos was, of honger gely het, of die gemeentes hom 'n harde tyd gegee het. Hy kom en hy sê, ek voel aan my lyf die prys wat ek betaal. En hy sê, ek en jy moet hierdie reality check begin hê. Ons moet ophou spog oor ons rykdom of ons wonderwerke. Ons moet die goed wat ons reg kry in ons lewe, en ons moet begin spot oor wat is die prys wat ek betaal? Wat is die opofferings wat ek maak? En dat ek dit doen vir God en vir God se koninkryk. Sien, ons probleem is ons stap in restaurante in, of ons stap by braais in, en dan sit ons bakkies en sleutels neer, of ons sit ons beursie neer, en dan moet daar so 'n paar note uitsteek, en dan vertel ons vir almal wat het ons gedoen, en wat se deals het ons gesluit, of, ek wil nie eers sê wat mans als oor praat nie, ek weet nie wat vrouens oor praat nie, ek weet wat mans oor praat, is hulle alleen is so, en wat kry hulle reg, en wat kry hulle nie reg nie, en ek het lanklaas mans gehoor wat by mekaar kom en gesê het, hierdie week moes ek hierdie opoffering maak, hierdie week moes ek daai opoffering maak. Mans doen nie dit nie, want dit lyk sleg. Cowboys don't cry. Ons praat nie oor die kere wat ons huil nie, ons praat net oor ons victories.
Paulus kom en hy sê, ek praat nie net oor my losses en my opofferings nie. Ek is trots daarop. Dis my rede tot roem, hierdie merke aan my lyf. Dis vir my goed. Maar ek en jy, ons leef in hierdie wêreld wat sê ongemak moet jy vermy teen alle koste. As 'n Eskom begin sukkel, sit solar in. As die water nie lekker loop nie, sit vir jou 'n backup watertjie in. As jy weet, jy moet so gemaklik as moontlik leef. Ek het al hoeveel keer vir julle gesê, ek is nie 'n man wat kamp nie. Want om al daai goed op te slaan en af te slaan en skoon te maak en whatever als net sodat ek kan sê ek is met vakansie en dan werk ek harder as wat ek by my huis werk en sê ek nee, ek bly eerder by my huis. Ons soek gemak. As hy TV vashak van die internet is stadig, raak jy moeilik. As die oond nie wil werk nie, raak ons moeilik. As jou koffie nie na jou toe aangeloop kom nie, dan raak ons moeilik. Dan sê vir jou vrou, en dan sê sy, ekskuus. Dan sê jy, nee, ek wou net gehoor het of jy my kan hoor. Ek het net 'n soundcheck gedoen. Maar niks te sê nie. Ons wil gemaklik wees. Maar Paulus kom en hy sê, nee. Die wêreld leef op gemak. God se kruis is 'n kruis. Dis 'n prys. Om vir Christus te leef, gaan my vriendskappe kos. Dit gaan my dalk gerief kos. Dit gaan my dalk sosiale status kos. Dis 'n lewe van gehoorsaamheid aan God, vir ewige prys, nie vir aardse pryse nie. En ek en jy moet bereid wees om dit aan ons lyf te voel. Daar's tye in my lewe wat ek en om my vrou moes pryse betaal wat ek nie noodwendig oor wil praat nie, want dit voel of ek myself jammer kry, maar wat ons genuine, toe ons Dynamis begin het, was ons kinders klein gewees en hulle was op daai stadium met hulle uitnodigings gehad na partytjies toe en toe hulle agterkom, ons loop weg by hierdie kerk en ons begin 'n ander kerk. Toe word daai uitnodiging sommige gekanselleer en sorry, ons het uiteindelik verkeerd gestuur. Jou kind was nie eintlik genooi nie. En toe ons die kerk wou begin en ons gaan na verskillende plekke toe sê hulle nee, ons venue is nie beskikbaar nie. Ons venue is nie beskikbaar nie. Want jy's nou hierdie persona non grata, jy het nou jou rug gedraai op die kerk. En 'n klomp goed. Vandag nog. Die snaakse goed wat my vrou moet hoor as sy haar hare sny. Die goed wat ek moet hoor as ek 'n kar koop of as iemand vir my 'n geskenk gee, dan moet ek op Facebook 'n post sit en sê, hoekom dra ek tekkies wat duurder is as wat ek supposed to be is om te bekostig? Dis die prys wat 'n mens moet bereid wees om te betaal. Jy moet bereid wees om te sê, ek sal dit aan my lyf voel, aan die messe in my rug. Dis deel van die prys van die kruis. Almal van ons moet bereid wees om te betaal. Jesus het dit betaal, Paulus het dit betaal. Elkeen wat agter God aangaan in gees en in waarheid het dit betaal. Gaan lees hoeveel mense het gelei deur die eeue heen. Luther, Calvin, al daai manne. Wat moes hulle beleef, hulle geloof? Daar's ook 'n prys om te betaal vir afhanklikheid. En hierdie is 'n moeilike een. Hierdie een kom teen my lyf. Want sien, ons het hierdie probleem, as daar moeilike goed in ons lewens kom, dan vra ons vir die Here, hoekom? Jy vra nie vir die Here, hoekom, wanneer jy 'n verhoging kry nie. Wanneer jy 'n bevordering kry, dan sê jy nie vir die Here, Here, why? Hoekom? Here, hou my terug asseblief. Wanneer jy swanger raak, dan sê jy nie vir die Here, Here, ek wou, jy weet, hoekom raak ek nou swanger nie? Ons beklei met die Here wanneer ons sukkel om swanger te word. Ons beklei met die Here wanneer ons nie die verhoging kry nie. En Paulus kom en hy het met die Here beklei. In 2 Korintiërs 12 lees ons dit, beklei met die Here. Want daar was iets fout in Paulus se lewe. Ons weet vandag nog nie wat dit was nie. Hy praat net van die doring in sy vlees. Ons weet nie of dit 'n fisiese siekte toestand was nie. Ons weet nie of dit ons weet nie wat dit was nie, maar hy praat van hierdie doring in sy vlees, hierdie ding wat hom terughou, hierdie ding wat hom pla. Ons weet een van die goed wat hy mee gesukkel het, wat hy het gesukkel om te skryf. So ons weet nie of dit arthritis was of wat ook al dit was nie, maar hy kom aan die einde van party van sy briewe, dan sê hy, nou skryf ek met my eie hand, wat beteken hy moes iemand gehad het wat vir hom skryf. Ons weet nie of dit was nie, maar Paulus kom en dan sê hy vir die Here, Here, ek vra oor en oor, vat hierdie doring by my weg. En dan kom die Here en hy gee sy antwoord. Hy sê, nee, my genade is genoeg vir jou.
My krag kom in jou swakheid tot volle verwesenliking. Deur swak te wees, besef jy het my nodig. Besef jy jy's van my afhanklik. God kom nie en hy veroorsaak kanker of siekte of hartseer of werkloosheid nie. God het 'n wêreld aan mekaar gesit wat perfek was, 'n paradys. Ons het sonde gepleeg, ons doen sonde. En as gevolg daarvan leef ons in hierdie wêreld met siekte en kroniese medisyne en al hierdie goeters. En dan kom ons en sê ons vir die Here, Here asseblief vat hierdie ding weg. En dan kom die Here ook soms soos Paulus en dan partykeer vat hy dit weg. En ander kere dan sê hy nee. Nee. My genade is genoeg vir jou. Besef dat jou lewe is genade. Daai ding moet jou aanhou pla, want as daai ding jou ophou pla, gaan jy later dink jy het my ook nie meer nodig nie. So gaan daai ding maar los in jou lewe. Dis nie so swaar kruis om te dra nie. Jy's nie besig om dood te gaan nie. Walk it off. My genade is genoeg vir jou, sê die Here. En dis die prys wat ek en jy moet betaal vir absolute afhanklikheid van God. Jesus was van God afhanklik. Hy buig daar in die tuin van Getsemane en hy sê vir die Here, Here asseblief, as dit U wil is, vat hierdie beker by my weg. En die Here sê, sorry, skryf jou die kruis. Die kruis kos dat ek en jy moet sê, ek moet ophou selfonderhoudend wees. Hierdie ding in hierdie wêreld wat ons in leef, wat praat van self-made men of self-made woman, dis 'n absolute leuen. Ons staan op die skouers van onderwysers en ouers. Ons staan op die skouers van die mense wat voor ons gegaan het. As iemand nie 'n wiel uitgevind het nie, as iemand nie 'n kar uitgevind het nie, as iemand nie dit of gedat het nie, sou jou lewe nie geweet het wat hy was nie. Dis die realiteit. Jy is nie 'n self-made person nie. Nommer 1, jy's nie eers gebore op jou eie nie. Daar was 'n pa en 'n ma en 'n God betrokke vir jou om gebore te word. En ek en jy moet besef dat ek van God afhanklik is. Dis die koste wat ons moet betaal, dis die prys van die kruis. My swakheid moet ek in roem, sodat God deur my kan werk. Hierdie ding wat my pla, hierdie ding wat maak dat ek besef ek is net mens. Dis nie God wat dit veroorsaak nie, maar soms sê God, ek gaan dit so bietjie by jou los. Want vir lank genoeg het jy gedink jy kan sonder my klaarkom. Hierdie dingetjie moet jou maar 'n bietjie pla. Ek het al hoeveel keer in my lewe, en ek sê nie maar ek het al hoeveel keer in my lewe gesien dat jong mense klaarmaak met skool en dan het hy hierdie groot bravade en hy gaan nou dit doen, hy gaan nou dat. En dan kry hy hierdie sportkontrak en hy gaan groot. En dan daag hy op by die oefenkamp en dan woep, daar gaan sy knie, of woep, daar gaan sy enkel. Gaan nooit weer speel nie. Want hy het opgedaag met die verkeerde gesindheid. Dis my opsomming. Ek sê nie God het dit veroorsaak nie, maar God het dit dalk toegelaat, want hy het agtergekom, hierdie kind se lewe gaan verlore gaan, as hy nie agterkom dat die Here vir hom sy krag gee nie. So ek en jy moet vanoggend deur al hierdie hoofstukke van Paulus moet ons besef dat die prys van die kruis is nie dit wat Jesus net betaal het nie, dis wat ek en jy moet betaal. En daai prys kan jy nie van wegkom nie. Dis hoog. Dis seriously hoog. Dis ver meer as net 'n tiende van jou inkomste of jou besigheid se inkomste. Dis ver meer as net daai stukkie van jou geld wat nie jou geld is nie. Dis 'n hele lewe gewy aan God. Dis vriendskappe, huwelike. Dis alles wat ek doen, elke besluit, elke ambisie, wat ek koop, waar ek loop, waar ek bly, wat ek eet. Alles is God van deel. Maar dan kom hy en dan sê hy, maar hierdie prys wat jy betaal, kyk na die return on investment. Makelaars sal vir jou allerlei storieetjies vertel van hoe hulle jou geld kan meer maak en meer maak, maar dit als bly aards en tydelik. God kom en hy sê, ek gee vir jou 'n return on investment van daaglikse genade, daaglikse sorg, daaglikse wat ek jou dra, en dan, wanneer jy die tydelike vir ewige verlaat, dan is jy saam met my in die hemel. Geen pyn, geen seer kry. Wat's die return on investment as ek nie my kruis dra nie? 'n ewigheid in die hel. Dis nogal 'n return on investment. Dis nogal, ek het alles gehad wat ek nodig gehad het hierdie kant van die graf. As ek droog maak van my lewe, dan sê ek, Here, asseblief gee my pak slaag hierdie kant. Here, ek soek nie my pak slaag aan die kant die dood nie. Sort my maar uit. Sorry, Here.
Maar die pak slaaf wat wag, ander kan nie dood, ek soek nie daai nie. Ek kan nie, pyn is moeilik, maar ewige pyn is erg. So ons moet besluit. Die harde waarheid is dit. Jesus se kruisprys gaan oor wat hy vir ons gedoen het. Wat ek by hom kan kry, hy het die prys betaal, klaar betaal. Maar my kruisprys gaan oor hoe ek vir hom dankie sê. En dan hierdie vraag, wat jy vanoggend moet antwoord. Wanneer is die laaste keer wat jou geloof jou iets gekos het? Wat jou geloof jou 'n vriendskap gekos het? Wat jou geloof jou 'n werk gekos het? Of 'n bevordering gekos het? Wanneer is die laaste keer wat jy 'n prys moes betaal? Wanneer is die laaste keer wat jy vir die Here gegee het uit jou besigheid of gegee het uit jou persoonlike finansies en dit actually seer gemaak het? Iemand het een keer die beeld gebruik en gesê, ons sit by die kerk en dan se R50 is baie. En na kerk dan gaan eet jy uit en dan se R50 'n koffie of 'n bier. Dan sit skielik goeie geld. Ek vra net. En die Here kom en hy sê, dis veel meer is dit. Jou geloof moet jou iets kos in elke faset van jou lewe. Prof Jan van der Walt en Prof Stefan Joubert, by wie ek Nuwe Testament gekry het altyd vir my gesê, Johannes, 'n mens nie die wind van voor kry nie, loop jy in die verkeerde rigting. Want dan is die duiwel met jou tevrede. As die duiwel met jou tevrede is, dan los hy vir jou uit. As jy 'n prys betaal vir wat jy preek, as jy 'n prys betaal vir hoe jy leef, dan moet jy weet dat dit is omdat jy die regte rigting loop. Dis hoekom jy 'n prys betaal. So as jy nie besig is om 'n prys te betaal nie, as jou lewe super gemaklik en super exciting is, dan moet jy vir jouself bietjie vra. Is ek nie besig om in die duiwel se hand in te speel nie? Is ek nie besig om myself te laat dink dat die wêreld se manier van leef is die regte manier nie? Ons gaan moet besluit. Jesus het klaar sy prys betaal. Nou sê hy vir my en vir jou, gaan jy jou kruis optel? Gaan jy die prys betaal? Amen. Kom ons bid saam. Here God, baie dankie dat U seun gestuur het. Here, daar is nie 'n duurder prys om te betaal nie. Here, as U vir my vra of vir jou seun of vir jou dogter, Here, dit sal vir my verskriklik moeilik wees. Ek sal dit nie kan doen nie. Here, want ek het my kinders lief. Here, maar U het U seun geoffer. U het hom gegee vir my, vir ons, die ultimate prys laat betaal. Sodat ons vir ewig kan lewe, sodat ons U genade kan beleef elke dag van ons opstaan tot ons gaan slaap en selfs terwyl ons slaap, beleef ons U genade. Here, en dan wanneer ek leef en asemhaal en deur my dag gaan, dan onderhandel ek die hele tyd met U oor watter prys ek bereid is om te betaal. Hoeveel ongerief ek bereid is om te verduur. Waar ek vir U gaan uitstaan en opstaan en waar ek gaan terughou. Here, sies. U was nooit skaam vir ons nie. U was nie skaam vir die vloek van 'n kruis nie. Maar Here, hoekom skaam ons onsself vir U? Hoekom is die prys wat U vir ons vra so hoog? Here, help ons om te besef dat ons geloof beteken afhanklikheid van God in elke aspek. U het U lewe aan ons gewy en ons moet dieselfde doen. Ons kan U nie net volg vir die ewige lewe nie. Ons moet U ook volg in hierdie lewe. Here, daarom nou gaan ons tiendes en ons offergawes vir U gee. Maar ons gaan nie vra hoeveel van my geld gee ek vir die Here nie. Ons gaan vra hoeveel van die Here se geld hou ek vir myself. En met daai gesindheid sal ons begin gee, sal ons begin dankie sê. Want U goedheid, Here, ken geen perke nie. Help ons deur die week wat voorlê. Ons het U nodig, Here. Ons bid dit uit genade alleen. Amen. Jy kry nou geleentheid om die Here te dien met jou tiendes en jou offergawes om uit
sy geld vir hom dankie te sê. Die Here jou God, aan wie jy sopas met I surrender, as jy dit bedoel het, jou lewe weer aan hom toegewy het, beloof jou dat jy nie met leë hande hier uitstap nie. Die Here jou God stuur jou hier uit met sy seën, met die seënwens, dat mag die Here se woord die lamp wees vir jou voet en die lig vir jou pad. Nie die opinies van mense of die nuus of 'n Facebook post nie. Mag jy ontdek in God se woord, mag jy elke dag in jou lewe ontdek dat die Here vir jou sorg, nie jou baas nie, nie jou kliënte nie. Dat die Here vir jou goed is, veel meer as wat mense is. Dat die Here jou raak sien, dat mense verby jou kyk en oor jou kyk en deur jou kyk. Dat God vir jou onvoorwaardelik liefde gee, maar mense op aarde liefde gee met voorwaardes. Dat God jou goedgesind is, selfs al verdien jy dit nie. Dat die Here vir jou voorspoed gee, veel meer as aardse rykdom. Dat die Here jou aan hom vasmaak, want jy is sy kind. En hy is jou volmaakte Vader, en hy seën jou elke dag. Amen.